Juig voor die Here, o ganse aarde. Dien die Here met blydskap. Kom voor sy aangesig met gejubel. Erken dat die Here God is. Hy het ons gemaak en ons is syne, sy volk en die skape van sy weide. Gaan sy poorte in met lof, sy voorhowe met lofgesang. Loof hom, prys sy naam. Want die Here is goed, sy goedertierenheid is tot in ewigheid en sy trou van geslag tot geslag. Amen. Ek wil vanoggend met u deel, ek gaan 2 gedeeltes gebruik. Die eerste gedeelte van hierdie aanbieding gaan ek 3 punte bespreek. Die tweede gedeelte gaan ek die 19de Julie die tweede gedeelte doen en waarop ek ook 'n uitnodiging gaan rig. My tema vanoggend is, wat kan ek doen in my voorbereidingstyd vir die wederkoms? Voor dit te laat is daar 7 dinge wat ons moet voorkom en wat ons moet doen voordat Jesus terugkeer. Dit mag dalk nog meer dinge wees, maar ek vat die basiese van basiese. Ek sal nooit 'n gesprekvoering vergeet wat ek met iemand gehad het 'n tyd gelede nie. Sy was regtig bekommerd oor Jesus se koms. Nie in 'n hoopvolle, opgewonde manier nie, maar in 'n paniekerige manier. Wat as dit gebeur en ek skenk nie aandag daaraan nie? Wat as ek dinge doen wat ek nie veronderstel is om te doen nie en nie God verheerlik daardeur nie? Ek besef toe, sy's nie alleen nie. So baie van ons wonder presies dieselfde. Sal ek gereed wees as Jesus kom? Is u en ek werklik in ekstase, in afwagting vir sy koms? Is daar iets wat ek doelbewus moet vra, dat die Here dit in my sal verander, en dat ek sy stem sal hoor? Niemand wil onverhoeds betrap word nie. Punt nommer 1. Moenie jou verhouding met Jesus ignoreer nie, of vergeet, of afskeep nie. Baie keer verval ons in 'n murmurering in gebed. Die Engelse mense noem dit 'n autopilot. Dis 'n gewoonte waar jy outomaties net die gewone dinge sê, om die gebed klaar te kry. Dan bid mens nie met 'n doel nie. Die Bybel skilder 'n ander prentjie. In Psalms uiter Dawid, blydskap, kwaadgevoelens en ongeloof voor God in Psalm 6 en 38. Jesus roep in die 9de uur uit, my God, waarom het U my verlaat? In Matteus 27:46. Ekskuus. God wil 'n werklike verhouding hê, waar ons een is met hom. God soek 'n berouvolle hart, 'n hart wat verander. Ons moet ons harte uitstort voor die Here. Gebed behels om ook te luister. Dit is waar geestelike dissipline, soos Bybelstudie inkom. Veronderstel jy kry 'n brief en jy lees dit met gretigheid. Jy absorbeer elke woord, soekend vir dieper betekenis. Die Bybel is so 'n liefdesbrief. Met aanhoudende Bybelstudie hoor ons God se stem. Ons leer hom ken en verstaan sy karakter. Ons leer om te loop in sy weg. Geestelike groei gebeur nie in isolasie nie. In ons Bybelstudie leer ons om mekaar te ondersteun en te dien. Ons leer om aanbidding saam te doen. Bybelstudie en gebed is soos asemhaling.
Die een kan nie sonder die ander nie. Dit bring ons in God se teenwoordigheid. Dit vul ons met sy Heilige Gees. Dit verbind ons aan 'n God wat omgee. Dit is die fondasie van 'n vervulde lewe. Dit is nie om God se guns te wen nie, maar 'n uitnodiging om te omarm of te verwelkom met 'n God. Want voordat hy roep, sal ek antwoord, terwyl hy spreek, verhoor ek. Jesaja 65 vers 24. Moet nooit jou getuienis stilhou nie. Jy stap byvoorbeeld na 'n pragtige weggesteekte wandelpad, na 'n waterval. Jy vertel jou vriende daarvan, maar hulle rol net hul oë. Sal jy stop om hulle te oortuig? Natuurlik. Jy mag dit dalk saam hulle gaan stap en die pragtige uitsigte saam geniet. Geloof in God is soos 'n versteekte wandelpad, te kosbaar om dit vir jouself te hou. Vrees kan ons monde stilhou en sluit, maar moenie bang wees om te getuig nie. Ons vrees om bespot of gelabel, soos die Engelse sê, te word oor ons geloof is altyd daar. Selfs Paulus het bely dat daar oomblikke van vrees en swakheid in hom was. Ek wil graag vir u 2 Korintiërs lees. 2 Korintiërs 12 vers 9 sê, en hy het vir my gesê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewers sal ek dus roem in my swakhede, sodat die krag van Christus in my kan woon. Daarom het ek behaag in swakhede, in mishandeling, in node, in vervolgelinge, in benoudhede, om Christus wil, want as ek swak is, dan is ek sterk. Wat offer ons bemoediging? Die Bybel. Hebreërs 4 vers 12. Kom ons kyk daarna. Dit sê, want die woord van God is lewend en kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard en dring deur tot die skeiding van siel en gees en van gewrigte en murg en is 'n beoordelaar van die oorlegginge en gedagtes van die hart. Ons is nie alleen nie. In ons missie gaan en verkondig, deel die boodskap, is ek met julle, sê die Here, tot aan die volëinding van hierdie wêreld, in Matteus 28 vers 20. Om ons geloof te deel, beteken nie altyd om op hoeke van die strate te staan nie, of hoë teologiese gesprekke en debatte te voer nie. Somtyds is die kragtigste getuienis 'n stil getuienis. Iemand wat voluit in opregtheid lewe in Jesus. Dink hoe het Jesus siekes gesond gemaak? Hoe het hy saam verworpenes geëet? En het die waarheid gespreek met 'n aanraking van vriendelikheid? As ons medelee met opregtheid en belangstelling in mense toon, neem mense kennis. Hulle mag dalk nie saamstem met wat ons glo nie, maar kan iets anders sien. En dit maak deure oop vir belangrike of betekenisvolle gesprekvoering. Om 'n goeie luisteraar te wees, is net so belangrik in wat ons sê. Wat bied u hoop? Met watter uitdaging het u mee te make? Mense het seer en hulle soek antwoorde wat mag lei tot geestelike vrae wat hulle nie aan gedink het nie. Hierdie is geleenthede vir u eie
Hierdie is geleenthede vir die eie ondervindinge in geloof. Plant saad in mense se nuuskierigheid. Ons het nie almal Bybelgeleerdes nodig om 'n verskil te maak nie. 'n Getuienis van jou lewe het krag. 'n Persoonlike stryd lei na diepere geloof in Jesus. Het gebed al onverwags troos gebring? As mense spesifieke antwoorde nie kan gee nie, is dit ook oukei. Om eerlik te wees, demonstreer nederigheid. Sê altyd, dis 'n goeie vraag. Ek's nie seker nie, maar ek sal daarvan hou as ons saam die antwoord kan soek. Dit versterk die band en hou die gesprek oop. Moenie jou gehoorsaamheid kompromeer nie. Het jy al ooit 'n gekompliseerde resep probeer volg? Jy meet, getrou en volg die stappe, maar die resultate lyk nie na die prentjie nie, maar 'n geskoolde bakster weet waaroor dit gaan en waaroor die kern is van die hele resep. Nie altyd 'n slaafse perfeksie nie. Om te leef wat God behaag, 'n soortgelyk gehoorsaamheid, kan voel soos 'n skrikwekkende woord. Dit skep die indruk van 'n streng, rigiede regering. Maar 'n blye, gelukkige verhouding wat God vir ons verwag om te doen. Die Bybel skilder egter 'n ander prentjie. In Johannes 14 vers 15 sê dit, as jy my liefhet, bewaar my gebooie. Liefde motiveer ware gehoorsaamheid. Dis nie om 'n norsgesindheid te voldoen en 'n lys van vereistes nie, maar dit gaan oor iemand wat die beste belange vir jou op die hart dra. Beteken dit dat ons nooit opmors nie? Absoluut nie. Die Bybel is gevul met karaktergebreke van geloofshelde. Dawid het verskriklike sondes gedoen. Petrus het Jesus verloon. Selfs Paulus het gewroeg met sy tekortkominge in Romeine 7 vers 15. Koning Salomo, wat bekend was vir sy wysheid, het geskryf, al val die regverdige 7 maal, hy staan weer op. Spreuke 24 vers 16. Die wêreld gooi ietsie, etiese dilemma's na ons kant toe. En elke dag, en hoe kies ons die regte pad? God se woord is ons kompas. Bybelse beginsels soos eerlikheid, integriteit, liefde aan ons naaste verlig die pad. Dis oukei om tyd te neem om te bid en studeer die Bybel en soek die antwoorde in betroubare bronne. Dit is hoe ons onderskeid tref tussen goddelike en ongoddelike konsensus. Wat as ons steeds kort skiet? God se genade is die mees asemrowend van alles. As ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, 1 Johannes 1 vers 9. Ware bekering is nie net 'n mens voel jammer nie, maar om weg te draai van sonde na God toe en sy weë. As ons val, is sy hand altyd gereed om ons weer op te tel. Ons leer van ons foute en sy genade bekragtig ons om altyd weer te probeer. Kom ons sluit die oë. Here, baie dankie dat ons die grootste voorreg het, Here, om die mense te gaan vertel van U en hulle te leer. Here, dankie vir elkeen vanoggend wat teenwoordig is. Here, wat deel maak van U plan. Help ons, Here, om voor te berei te wees wanneer U op die wolke van die hemel verskyn. Mag ons gereed wees, mag ons hoopvol bly en mag ons U naam verheerlik in Jesus naam. Amen.